Ken jy die ou Chinese gezegde, een snip en een mossel wat veg, wordt albei deur een visser gevang? Dit is een verhaal wat die diepgaande waarheid van twee verloorders, geen wenners, onthul. Kom ons reis terug naar een rustige rivieroewer. Een hongersnip sien een hoop mossel, sy sagte vleis uitnodigend. Met een vinnige pik, steek die snip sy lang snavel in. Maar die mossel is niet zonder verdediging nie. Blitsvinnig klapt sy harde skulp toe, en vang die snip sy snavel vast. Nie een wil toegee nie. Die snip dreig, als dit niet vandaag reën nie, en ook niet morgen nie, sal hy vleis uitdroog en sterf. Die mossel antwoord ferm, als jou snavel niet vandaag uitkom nie, en ook niet morgen nie, sal jou snavel dood vaststeek. Terwijl hulle so baklei, blind vir die gevaar rondom hulle, kom een plaaslike visser rustig aangestap. Hy sien die twee strijdende partijen, albei vastgevang, albei weerloos. Met een glimlach tel hy hulle moeiteloos op. Hierdie verhaal is een tijdloze waarschuwing. Wanneer twee partijen vastbesloten is om mekaar te vernietig, zal een derde partij bijkans altijd voordeel trek uit hul gedeelde ondergang. Die les, soms is die grootste oorwinning om te weten wanneer om die strijd te staak.